Sjoe, ek weet ek was 'n bietjie besig met sensitiewe goedjies die afgelope tyd wat mense nie graag wil hoor nie. Hulle wil nie daaroor praat nie, want niemand het 'n definitiewe antwoord of 'n opinie nie, want ons sit met ou mooi geuite goedjies wat vir ons gesê en geleer is wat nie sin maak nie, né? En dis hoekom ek sal afstap hiervan af. Julle kan vir my wel nog vrae vra en stuur as julle wil, maar ek wil net sê, ek glo vas dat die Skepper, die bron wat deel van ons is, net onvoorwaardelike liefde en soek net goedheid en guns vir ons. En hierdie, omdat ons nie al hierdie goed verstaan nie en omdat ons in onkunde sit, dis hoekom die wêreld lyk soos hy lyk. Dis hoekom ons skade ly, die negativiteit. Ons verstaan nie, want die verantwoordelikheid is ons inne. En niemand buiten ons kan die skuld kry nie. Nou kan jy vir my sê, maar ek kies nie om verkragt te word nie. Jy verstaan nie hoe jy jou autoriteit gemis het om die beskerming daar te stel wat reeds vir ons gegee is nie. Dis onkunde wat ons laat skade ly.